Goedemorgen gemeente en welkom bij Sitkamerkerk. Welkom bij Buitenlichtkerk of Kombuiskerk of ach man, net ook al waar ook al jy is kerk. Dis baie lekker om saam met julle vir die volgende paar weke net te kan sit en gesels terwyl Rian 'n breek vat. En dis my ook net lekker om te kan weet dat ons vir die volgende paar weke gaan sit en saam lees deur 'n boek wat ek voel ons gaan help verstaan waar God is nou in hierdie situasie wat ons net spin. Die wêreld spin ons net heeltemal die mekaar met 'n klomp dinge wat gelyktydig gebeur. En ek glo God is in hierdie oomblik by ons en saam met ons. Dit is my ook hartseer dat ek nie by julle kan wees nie, dat ek nie saam met julle kan gesels en julle kan hoor nie. Dit is ook vir my hartseer dat julle met hierdie gesig vaskyk wat so 'n bietjie nog lei aan pandemie survivor mode. Ek beloof dit in die volgende paar weke gaan ek definitief beter begin lyk. So vergewe asseblief daai vir 'n oomblik. Kom ons luister saam na 'n psalm om ons net tot rus te bring. Ek weet dit alles woel en alles waarskaf rondom ons, maar kom ons word stil en luister na Psalm 73. 'n Psalm van Asaf. God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Toch het ek daaraan begin twyfel. Ek het byna koers verloor, want ek het die hooghartige goddeloses met afguns bejeen toe ek hulle voorspoed sien. Dat ek die kwaad vermy het en met 'n eed my onskuld verklaar het, het dus niks gehelp nie, want elke nuwe dag het vir my teenslag gebring en elke nuwe môre straf. Maar as ek so sou aanhou praat, sou ek die verloon wat aan u behoort. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan, en was dit vir my bitter moeilik tot ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is. U laat hulle op gladde plekke loop. U laat hulle ondergaan deur hulle eie geknoei. In 'n oogwink word hulle iets afgryseliks, gaan hulle te gronde, tref 'n verskriklike einde hulle. Net soos 'n droom wat ophou as 'n mens wakker word, so verdwyn hulle, Here, as u ingryp. Toch was ek nog altyd by u, want u vat my aan die hand. U lei my met u raad en aan die einde sal u my in ere by u opneem. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte. Aan hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van u af is, gaan verlore. U vernietig die wat aan u ontrou is. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al u werke bly vertel. Wow, wat 'n mooi psalm. En dankie vir Wouter wat dit gelees het. Die vers wat my nogals tref is vers 28 wat sê, maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al u werke bly vertel. En ek dink in die wêreld soos gesê het wat ons spin, is dit dalk weer nodig dat ons net vir 'n oomblik stil word by God. Weer kom bely dat hy is ons toevlug. So ek wil graag daai oomblik vir julle gee en vra dit vir so 20, 30 minute net vir oomblik net 30 minute. Genade. Ek wil graag daai geleentheid vir julle gee en vra dat julle vir so 20, 30 sekondes net stil word en net fokus op wie God is. En weer eens vir hom sê, Here, U is ons toevlug. Kom ons word stil. Here, dankie dat ons kon stil word by U. Dankie dat ons kan bewus wees van U teenwoordigheid in ons lewens. Dankie dat ons weet U is kosbaar vir ons, maar ons is ook kosbaar vir U. So kosbaar dat
dat U aarde toe gekom het, tussen ons kom woon het en vir ons sondes kom sterf het. Here, in die oggend wil ons U naam kom groot maak, Here. In die oggend wil ons kom sê dat U in ons lewens is en ons is so, so dankbaar daarvoor. Here, dis, hoor nou hierdie lied wat gesing gaan word. Wat net sê hoe groot en hoe wonderlik is U naam. Amen. So, kom ons luister saam na die lied What a Beautiful Name wat gesing word deur ons eie Marina.
Wat een mooi lied. En dankie weer eens aan Marina dat sy ons daarmee begelei het. Kom ons blaai nou sommer in ons Bybels as hulle oop is voor julle of op jou selfoon na Habakuk 1 toe. Ons gaan vandag net Habakuk 1 lees en terwyl julle so blaai wil ek vir julle so klein bietjie meer van myself vertel want ek dink nie baie van julle weet eintlik baie van my af nie. So ek is gebore Kaapenaar. So ek kom van die Kaap af. En as ek dink aan die Kaap dan is daar een ding waarvoor die Kaap definitief bekend is en dis sy wyn. Ek bedoel daar's die amazingste rooi wyne, wit wyne, MCC's niks speel. Die ding waarvoor die Kaap bekend is eintlik vir sy storms, vir sy wind. Die Kaap is baie baie goed bekend vir sy wind. Dis hoekom ook hy die Kaap die naam het van die Kaap van storms. En wanneer hy suidooster begin waai oor die berge, dan sê hulle sommer oei kom die dokter. Die dokter gaan die Kaap kom skoon waai. En sodra hy wind waai, is daar twee maniere hoe mense partykeer optree. Die eerste manier is om basis te sê ek trek nou, ek is nou moeg vir hierdie wind, ek kan nie meer so aangaan nie, ek gaan nou loop. Die ander manier is mense wat soos dalk soos ek is wat basies jou grootste jas wil aantrek en in daai wind gaan staan en jouself 'n groot vlermuis wil maak. Maar helaas, ek is bietjie swaar en gewoonlik bly my voete heel goed gegrond. een van die plekke in my lewe waar ek heel goed gegrond bly gewoonlik. Maar daai wind, daai storm wat waai deur my, voel ek waai my skoon. Dit kom waai my sorge en my bekommernisse weg. En wanneer jy staan voor hierdie groot storm waarvan jy geen beheer het nie, waarvan jy eintlik niks aan kan doen nie behalwe glo dat dit verby gaan gaan, glo dat God dit kan kom stil maak. Wanneer jy staan in so 'n storm wat jy geen beheer het nie, is wanneer jy vir 'n oomblik vergeet van jouself. Jy vergeet van jou klein probleme en jy fokus net oor hierdie storm en oor alles wat binne in dit woel en weerskaf. En ek moet sê dat van al die storms waar ek al uitgekom het en waar die storms deur my gewaai het en ek die storm letterlik geëmbrace het, het ek aan die ander kant bietjie meer leeg uitgekom. Dit was so 'n soort van of daai wind al my bekommernisse, al my sorges uit my uitgewaai het en my laat besef het maar daar's iets groter as ek. Daar's iets meer as net ek. Ek dink dit is vandag ook nogals iets belangrik wat ons dalk op moet fokus, veral met die groot storm wat ons gaan kyk vandag. Beide in Habakuk maar ook in die lewe rondom ons vandag. Maar as jy nog nie gesien het hoe die wind waai nie of jy weet regtig presies waarvan ek praat nie, gaan Google 'n bietjie of gaan YouTube 'n bietjie en gaan kyk bietjie na byvoorbeeld soos die Argus van die afgelope paar jare waar mense met hulle fietse vleervlieg en omgewaai word of net soos waar mense in die middestad van Kaapstad so 'n bietjie 'n hupstoetjie in die lewe kry deur die wind, want dit is waarvoor die Kaap bekend is, daai wind wat net mense so 'n bietjie wil net so 'n stoetjie gee in die lewe. So kom ons draai nou na Habakuk toe. Ek gesels al julle ore heeltemal af. So 'n klein inleiding van Habakuk is dat die eerste keer toe ek in my Hebreëse klas instap en my Hebreëse prof met 'n vonkel in sy oog begin gesels oor Hebreërs toe begin ek besef, maar wow. Hier is 'n amazing boek wat kort is, wat tot die punt is van 'n volk wat weg beweeg van God af, in 'n storm in beweeg. Maar Habakuk kom sê, maar ons moet vashou aan die Here. In hierdie tyd wat ons nie in beheer is nie, is daar iemand wat in beheer is. En dis ons Here. Ja, en ek seker, almal is bekend met die vyeboom liedjie. Maar hierdie drie hoofstukke boek, hierdie drie hoofstukke gebed van Habakuk. Voel ek is net soveel meer. Dit gaan oor iemand, 'n profeet wat net oorweldig voel deur hierdie wêreld rondom hom. En hierdie onbekende profeet, ons weet net sy naam, is al wat ons weet.
kom sê maar, hoi, volk, hier kom 'n storm, omdat julle nie gehoorsaam wil wees aan wie God is nie, omdat julle nie gehoorsaam wil wees aan wie God wil hê julle moet wees nie. So vandag gaan ons saam lees aan 'n paar van sy eerste gebede, en een ding wat ons weet vanuit soort van hoe Habakuk skryf en hoe hy sy woorde gebruik, is dat hy heel moontlik 'n tydsgenoot was van die groot profeet Jesaja. En Jesaja het meestal geskryf in die tyd van Babylonie, toe Babylonie 'n groot nasie was, 'n groot oorlogmasjien was, wat deur nasies geploeg het en hulle basies vernietig het en weggevoer het na Babylonie toe in ballingskap, om slawe te wees. So, kom ons lees saam uit Habakuk uit. Habakuk 1. 'N uitspraak van die Here wat hy aan die profeet Habakuk geopenbaar het. Hoe lank moet ek om hulp roep voordat u hoor, Here? Moet ek by u kla oor geweld voordat u red? Waarom laat u my die onreg sien wat gedoen word? Waarom kyk u toe as daar soveel ellende is? Oral rondom my is daar onderdrukking en geweld en word daar getwis en gebeklei. Die wet het nie meer krag nie en daar geskiet nie meer reg nie. Slegte mense het die oorhand oor goeies en so word die reg verkrag. En, sjoe, Habakuk het 'n baie sterk inleiding hier. Hy begin, bedoel, hy val somme in met sy groot lament, met sy klaaglied, met sy moan. Hy sê niks oor homself nie, terwyl ander profete heel moontlik het so klein bietjie van inleiding, 'n klein bietjie van inleiding oor hulle self gee. Habakuk spring dit in en hy sê: "Here, waar is u? Wat gaan aan?" So hy begin direk met hierdie klaaglied van hom. En ek voel dat wanneer ons onreg sien, moet ons sê dat dit onreg is. Dit wat ek bedoel het vroeër met, dis okay om te moan oor onreg, want dit beteken ons sien dit raak. Ons is nie apaties daaroor nie, ons kyk nie weg van dit nie, ons sien dit raak en ons wys dit uit. En dit is 'n goeie ding in die wêreld rondom ons. Maar dis hoe ons dit doen. Dis hoekom ons dit doen. Doen ons dit om iemand te cancel, of doen ons dit om iemand te help? Om meer te wees as wie hulle nou is. Om hulle te help om te verstaan dat hulle kan in God iemand groter, beter, meer wees. En ek dink, dis dalk die verskil van hoe ons verskillende mense aanpak. Maar soos ek kan sien, Habakuk is hier soos, Here, ons sien die wêreld is rof en grof en net onbeskof. En, maar waar is hy? Hoekom gryp hy nie in nie? Wat gaan aan? U sê dan u is by ons, u sê dan u is ons God, maar waar is u nou? En ek voel soort van, ons kan daai selfde sentiment basies vandag in ons gebede na God toe bring. Ons kan self vir God ook sê, Here, ons sien hierdie pandemie, ons sien mense, vriende wat rondom ons dood gaan aan dit. Ons sien ook hoe geweld besig is om opbloei te maak vir mense wat probeer veg vir reg en geregtigheid, maar hulle doen dit op 'n vreemde manier, en Here, hoekom? Hoe werk hierdie? Hoekom gee u slegte mense die oorhand oor goeies? Hoekom word die reg en u wet verkrag? So Habakuk kom vra, ek dink in vandag se terme sal dit wees, Here, daai ou luister nie na die patreels nie, hoekom moet ek? dis basies wat Habakuk kom vra. Is dit soos, maar Here, dis so onregverdig. Hoekom moet ek luister na al die reëls en al die wette, maar omtrent niemand anders te doen nie? Terwyl, en dit maak dat ons partykeer miskyk die mense wat dalk doen. Want ons raak so opgesweep in die storm, dat ons miskyk die mense wat dalk saam met ons die storm probeer geniet. Wat probeer toelaat dat God se storm deur ons waai. Dalk mis ons. Ok, kom ons lees aan. Die Here het geantwoord, kyk na die ander nasies. Julle sal verstom staan oor wat julle sien. Ek gaan nog tydens julle lewe iets doen wat julle nie sal glo as dit vir julle vertel word nie. Ek gaan die Galdeërs, heel moontlik die Babiloniërs, laat kom die wrede woeste nasie, wat dwars oor die aarde rondtrek
om lande te verower wat nie hulle sinne is nie. Hulle is 'n nasie wat vrees en ontzag inboezem, hulle ken net een wet, een trots, hulle eie. Hulle paarde is vinniger as luiperds, vuriger as hongerwolwe. Hulle ruiters kom aan op 'n galop, hulle kom van ver af. Hulle vlieg soos arende wat op hulle prooi neerskiet. Hulle hele leermag kom om verwoesting te saai. Hulle kom aangestorm soos die ooste wind en maak kruisgevangenes by mekaar soos sand. Die galdeers dryf die spot met konings en lag maghebbers uit. Hulle lag oor al die vestigstede. Hulle gooi grondwalle ten stede op en neem hulle in. Dan jaag hulle verder en trek verby soos die wind. Vir hierdie sondige nasie is sy eie mag, sy eie God. En ek dink, ons kan dink aan soveel nasies, wat tans net soveel en so intens in die wêreld mee besig is, wat hulle eie mag, hulle eie God geword het. Ek kan dink aan soveel volke en nasies wat net voel, maar hulle het niemand nodig nie. En Habakkuk kom sê, maar Here, wat nou? Hoe kan u hierdie volk gebruik? Hierdie regtige diep sondige volk gebruik om basies 'n regstelling te bring in die lewe van die volk? Hoe kan u so slegte nasie gebruik om iets goeds te doen? Hoe kan iets so sleg soos hierdie storm wat nou aangaan iets goed wees? Is Habakkuk se vraag hier. En ek weet, ons lees daar dat hy sê die Here het geantwoord, en as jy gaan kyk in die Hebreeus na hoe die leestekens gebruik word, dan sal ons sien eintlik soort van hierdie hele gedeelte van Habakkuk 1 is een gesprek. Dis eintlik Habakkuk wat gesels en dan antwoord hy soort van homself en dan gaan hy weer aan met sy vorige gesprek. So dis in Habakkuk 1 is dit basies hy wat met homself gesels die hele tyd. Maar hy kom agter dat hy kan sien die Babiloniërs is op pad om die volk te verslaan. Hy kan sien hier is 'n storm op pad. Maar hy weet ook, hy koppel dit self aan God en kom sê maar, hierdie kan net gebeur omdat God in beheer is. Omdat God iets wil regstel. So dit kan dalk vir ons in hierdie paar verse klink asof Habakkuk soort van deel word van die cancel culture wat basies sê, maar Here, asseblief, gebruik hierdie ander volk wat rarig net 'n klomp egotistiese groot magshebbers is om iets vir ons volk te kom leer van maar wat dit is om te besef dat u reg en geregtigheid moet meer belangrik wees as die geweld wat ons sien rondom ons. So Habakkuk kan sien die Babiloniërs of die Galdeërs is op pad om sy volk te verslaan. Maar hy is dankbaar daarvoor want hy weet op 'n manier God gaan deur dit ingryp in die volk en die volk weer kom red. Die volk weer kom herstel, weer in die teenwoordigheid van God inbring deur hierdie bose Babiloniërs of althans Galdeërs. So God is aktief besig met sy mense. Hy is nie daar ver nie. Hy is nie soos wat hy gebid het en gevra het, Here, maar waar is nie? Hier kom antwoord God en kom sê, maar ek is eintlik nog besig met julle, net nie op die manier wat julle graag dalk sou wil hê nie. En dan sien ons nou hierdie laaste gebed van hoofstuk 1. Waar Habakkuk dan sê, U is tog van altyd af daar, Here. U is my heilige God, ons sal nie sterwe nie. U Here het die Galdeërs, Babiloniërs, aangestel om die vonnis te voltrek. U, ons rots, het hulle die mag gegee om ons te straf. U oë is te rein om toe te kyk terwyl daar verkeerd gedoen word. U sal tog nie sien dat daar ellende is en niks doen nie. Waarom doen u dan niks aan die trouelose mense nie? Waarom bly jy stil wanneer slegte mense die vernietig wat beter as hulle is? Hoe kan jy mense behandel asof hulle visse is, asof hulle kruipende insekte sonder 'n leier is?
Die galdeers vang mense met hoeken, trek hulle vas in nette, maak hulle by mekaar in treknette en juig en jubel oor hulle vangs. Die galdeers bring selfs offers vir hulle nette, brand wierook vir hulle treknette, want deur die nette leef hulle in weelde en het hulle volop kos. Sal hulle maar deurentyd voortgaan om hulle nette uit te skit, om ander nasies meedoenloos om die lewe te bring? So ons sien hier so, soort van, Habakuk raak soort van, hy besef soort van, okay, jy gryp in, Here, jy het 'n plan daarmee. Maar hoekom hierdie mense, hoekom moet het slegter met my gaan hier? Hoekom gebruik jy nou hierdie slegte, bose volk om vir ons 'n les te kom leer? Ek verstaan dat die ongeregtigheid wat die volk doen, is nie goed nie. Ek verstaan dat het sleg is dat mense, ander mense vernietig, hulle uitbuit. Maar hoekom hierdie bose om die bose weg te dryf? Dis wat Habakuk nie verstaan nie. En ongelukkig gaan ek julle ook hier moet los op hierdie oomblik van om net te wonder oor maar hoekom, Here, hoekom? Want dis eintlik ook waar ons dalk nou sit, is op 'n punt waar ons ook vra maar hoekom, Here? Hoekom in 'n wêreld waar ons so graag U liefde uitleef? Hoekom in 'n wêreld waar ons so graag alles wil doen om U hart bly te maak, om U naam groot te maak, hoekom gebeur daar nog soveel slegte goeders? Hoekom word mense nog so uitgebuit? Hoekom, Here? En ek weet, hier het Habakuk geen antwoord nie, en ek weet ek los julle op 'n verskriklike sleg en donker plek hier. En dit is so donker plek om te eindig, maar ek beloof, die volgende twee hoofstukke kom en word bietjie meer gevul met vreugde, so skies dat ek julle in hierdie donker los vir 'n oomblik, maar is dalk goed dat ons net vir 'n oomblik sit en wonder oor maar hoe lank nog. Want dis die vraag wat ons dalk ook nou het, is, maar hoe lank nog gaan die wêreld rondom ons lyk soos wat hy lyk? En ek dink my antwoord vir nou, vir die einde van hierdie stuk, om jou af te sluit, gaan jy dalk skok, want ek dink nie die punt van 'n storm is om te vra hoe lank is die storm nog nie, maar eerder om te wees, wat doen ek terwyl ek in die storm is? Hoe gebruik ek die storm om iets in myself en rondom my te verander? Want dis die een ding van storms, hulle het 'n verwoestende krag, maar die verwoestende krag bring iets niets. Maak het ons op 'n nuwe manier kan bou in onsself, in ander en rondom ons. Dit gee ons kans om weer te reconnect met onsself, met God en met die mense rondom ons. So, dink Habakuk, los ons op 'n plek wat vir ons vra maar op wie gaan ons fokus in hierdie storm. En ons lewe definitief na die koms van Christus. So ons verstaan dat, ja, die Here gebruik nie meer soos groot oorloë en magte om ons te kom oortuig van sy goedheid en sy liefde en sy reg en geregtigheid nie. Hy gebruik ons om dit te doen in die wêreld rondom ons. Van ons lewe na Christus, waar hy self mens geword het, tussen ons kom woon het, homself geoffer het as God, sodat ons weer in verhouding met hom kan wees, sodat ons weer in verhouding met ander kan wees, sodat ons kan stil sit en luister na mense wat verskil van ons, sodat hulle meer kan verstaan. Soos wat Christus sou. Christus het gaan sit by tollenaars, by sonders, by prostituie. Hy het gaan stil sit by hulle wat niemand na wou geluister het nie. Na malaatses. En hy het gaan sit en gesê, maar vertel my jou story. Hoe het jy gekom tot hier waar jy is? Hoe het jy gekom tot hier waar jy oortuig is van hierdie dinge? Hoe het jy gekom tot hier waar jy hierdie goeders post of forward na ander mense toe? Hoe het jy hier gekom? En ek dink, daar is iets in die Christelike leefstyl wat dalk vir ons vra om bietjie meer net vir 'n oomblik te draai na God toe. Om nie onsself of ander te wil cancel nie, maar te probeer verstaan.
om te wil luister, om te hoor wat in hulle lewens aangaan, om te hoor dat daar's 'n vrees wat nie aangespreek is nie. Dat hierdie is die enigste ding wat vir hulle sin maak, in plaas daarvan om net te kan deel, maar hierdie is my vrees, hierdie is by my bekommernisse, en hierdie maak vir my sin vir nou, maar ek is bereid om te gesels. En ek dink dis dalk wat ek mis. Ek dink dis dalk die stukkie wat ek wil uitvat uit die storm uit, is dat as ons uit die storm uit kan kom waar elkeen vir homself is, daar nie regtig meer empatie is nie, daar is nie regtig meer sit en luister nie, daar is net, hier so ek voel oor hierdie saak, en dis al wat saak maak, is om weer terug te keer na 'n punt toe waar ons net weer kan mens wees tussen mense. Ek dink dit sal so amazing wees, want ons net weer kan met God in ons, kan connect met ander mense, met God in hulle, en kan sê maar, ek weet jy is nie precies soos ek nie, en jy dink nie soos wat ek dink nie, maar ons al twee glo in hierdie God wat hemel en aarde gemaak het, wat ons kom vry maak het. So kom ons gesels oor jou vrese en my vrese, en hoekom ons dink soos wat ons dink, in 'n storm wat ons net wil insluk. En ja, dis dalk 'n groot storm waarin ons is. En ek glo dat ons kan vertrou op God se reg en geregtigheid. Ek weet dit gaan geduld vra. Ek weet dit gaan partykeer vra dat ons moeilike gesprekke moet hê. Ek weet dit gaan partykeer vat dat ons moet 'n pad stap saam met iemand wat ons diep seer gemaak het, om te verstaan waar, hoekom het jy my seer gemaak soos wat jy my seer gemaak het. En ek sê nie daarmee dat soort van vergifnis vat weg die pyne nie. As jy been gebreek het, daar sal altyd 'n letsel wees van 'n been wat gebreek het. As jy jouself by ongeluk gestamp het of gesny het, daar sal altyd daai letsel wees. Maar in daai letsel lê daar dalk 'n stukkie genesing ook van God wat vir ons die krag gee om net 'n oomblik te sit en te luister oor, maar wat is gebreek in die mens wat reg oorkant my sit, wat my kom breek het. Wanneer ons besef dat almal gebreek is, op een of ander manier, ek dink dan het ons 'n plek waar ons by mekaar kan kom, by ons Here Jesus, wat sy homself gebreek het vir ons. So dat ons saam kan stap na 'n pad toe, waar ons vry kan wees van ons vrese, van ons sorge, so dat ons heel kan stap in die wêreld rondom ons. Weereens, heel beteken nie sonder letsels nie, maar is 'n nader beweeg in God. Is 'n nader beweeg in 'n vertroue in God en weer 'n herstel van vertroue in sy mense. Dat ons weer verstaan, dat is 'n gereg en geregtigheid in die wêreld wat kom van God af. So die vraag bly dan nou, wat doen ons in die storm? Die storm woed rondom ons, maar wat gaan ons doen in hierdie storm? Wat gaan jy doen in hierdie storm? Gaan jy deel word daarvan? Of gaan jy hoop bring en vertrou in God? Gaan jy dalk vir iemand vra, hey, het jy dalk vir my 'n vleer? Kom, ons sluit ons oor. Heer, dankie dat ons kan stil word by u. Dankie dat ons kan weet, u is in beheer. Selfs al voel het nie so nie, selfs al voel u vir ons onsigbaar en asof die wêreld net van sy hinges afspin, weet ons dat u is in beheer. Dankie dat ons kan vertrou daarop. En dankie dat u vir ons daardeur kan hoop bring. Ons loof en ons prys u. Amen. Dankie dat jy die tyd geneem het om deel te wees van Sitkamerkerk. En ek hoop dat hierdie eerste paar gedagtes maak jou opgewonde oor wat in die res van Habakuk gaan gebeur. Julle sal sien dat daar nou 'n link is na die dankoffers. Julle dankoffers help die gemeente, dra die gemeente. En baie dankie vir elkeen van julle wat gee. Dit word rarig opreg gewaardeer deur almal. Dan 'n paar verjaarsdae om uit te lig ook. Eerstens is daar Kristen Johnson, baie geluk met jou verjaarsdag, Morgan Alicia, baie geluk. Pieter Louis, Neil Hanley se seentjie, wow, hy is al klaar 2, baie geluk daarmee. Tronel Wolfhard,
Carly Pretorius, baie geluk met jou verjaarsdag. Sy word ook verkies tot hoofmeisie vir volgende jaar, so baie geluk daaroor ook. Lisa Cronje, Chris, Nicoline, baie geluk. Maar meer vir Lisa, baie geluk met jou verjaarsdag. Francine, baie geluk met jou verjaarsdag. En dan Lariana, ek gaan nie probeer om jou van uit te spreek nie, maar baie geluk met jou verjaarsdag ook. Ek hoop julle het 'n wonderlike week, en ek weet dat hierdie regtig eindelik soort van geëindig het op 'n baie donker plek. En partykeer moet ons okay raak met die donker, vir 'n oomblik. En ek dink van ons is dalk nou 'n bietjie vasgevang in die donker. Ons weet regtig wat om te doen met daai emosies nie. Dis wat ek jou uitnooi. As jy voel, jy voel bietjie in 'n donker spasie, of jy voel bietjie in 'n afspasie, asseblief, reik uit na ons by die kerkkantoor, reik uit na Valerie toe, reik uit na my toe, reik uit na een van die kerkraadslede asseblief, en gesels met ons. Ons is meer as bereid om net saam met julle te sit en te gesels en net te hoor wat gaan aan en hoe ons kan help, op enige manier moontlik. Ons wil graag help. So, as jy toch voel dat jy 'n bietjie van 'n gesels nodig het, asseblief, laat ons weet, ons gesels graag sal. Dan volgende week is het weer Rian aan die beurt. Hy gaan vir al die gemeente spreek, want is die eerste sondag van een nuwe maand. So ons wil graag soos al die gemeentes weer saam intrek. So Rian gaan volgende sondag saam preek, en ons sien baie uit daarna. Maar dan daarna sal dit weer ek wees. Ek sien baie, baie uit daarna om die tweede week in Augustus, ja, ons is amper by Augustus, weer saam hier te sit en saam verder in te delf in wie Habakuk is en hoe Habakuk net sin maak van die wêreld rondom hom en weet en vertrou op God. Ek sien julle dan weer. Maar mag die genade van die Here Jesus Christus en die beskerming by julle wees. Mag jylle voel hoe die Gees deur jylle werk, en mag jylle in die storm inskree dat God lief is vir die wêreld.